Welkom terug. Teen die einde van die jaar sal die McLaren Circus meer as 80 dorpe en stede in die land besoek het. Hulle is die enigste circus in die land wat deur al 9 provinsies toer. Ons het met 'n paar van die circus werknemers gaan gesels oor die vreugdes en uitdagings van hierdie segener bestaan. Ja, party van die klein dorpies is baie interessant. Jy kom maar in. Daar's altyd 'n kom ons sê daar's 'n klein spar of 'n klein supermarket, omtrent 6-7 bottelstore in 'n kerk. Dan ry jy deur die dorp, dan moet jy partykeer buite die dorp gaan staan. Dan is dit net stil, sirkus slaan op en dan ewe skielik kom maar mense en hulle kom van, ons weet nie waar kom hulle. 6:00 kom hulle aan vir die 7:00 show. Die hele dorp is daar tot die dominee. Ek like dit om in die oggend op te staan, die alligators te sien. Ek like dit om die slange te gaan check. Ek like dit as ek my deur opmaak en die bokke maak buite my deur, maar dit is wat my aan die gang hou. Vir my, die travelling en jy ontmoet so baie mense, dis wat ek geniet. En veral as jy werk en jy kyk iemand in die show se gesig, hoe hulle die show geniet, dit is my die lekkerste. From when I started learning to be a clown, I was taught to be with the crowd. It's just basically being yourself. If you can be yourself and put a bit of extra something into it, yeah. The more I see the kids and the families, the adults, laugh more, the more it makes me wanna produce for them. And that's the fun part about being a clown. Jy doen 'n act soveel jare en dan kom jy in die ring en dan iewe skielik vir 'n paar sekondes dan vergeet jy wat om te doen. Dit het al met my gebeur. Dan ja, ek weet nie om dit te explain nie, maar jy bars uit sweet uit want al hierdie oë kyk vir jou. Jy moet nou werk, maar jy vergeet wat om te doen. Maar gelukkig dan vang jy baie vinnig op. Op die oomblik doen ek net ek presen die slange en dan doen ek die aerial ring en ek ry trok. Wel, David het gekom en gesê ons moet ons lisensies doen. En toe sê ek vir hom, ek wil baie graag my Code 10 doen. En hy het my 2 dae oorreed om my Code 14 te doen. Ek was ek bang, want ek het nog nooit dit gedoen nie. Nee, nou het ek dit onder die knie, nou ry ek hy trokke. Die grootste challenge is die brandstof wat die hele tyd opgaan. Dis 'n kopseer. Maar die red tape, die goed wat 'n mens moet deurgaan om 'n event, die sirkus as 'n event oop te maak in elke dorp waar ons speel. So aansoek moet doen by die stadsraad. Ons moet die polisie gaan sien. Daar's baie vorms wat 'n mens moet invul. 'n mens moet meetings hou met al die verskillende stadsrade. You got to meet all the councils throughout the whole of the country because we travel all 9 provinces of South Africa. And then each province has a district municipality. And in the district, you have a local municipality. And you've got to make sure your paperwork and all your health and safety for your circus event is cleared through all the various municipalities that we travel. First time was bad for me. I couldn't even love it. I was like, ah, no, I can't travel like this. It's difficult for me, but I get used to. My brother is the one who told me, no, just do it. And I do it, and now I'm happy. I wouldn't say there's anything hard about it, because if you love what you do, then it's not that hard. Soos as daar iemand nuuts kom, jy weet, is dit soos dis, dat's almal so overexcited. En oos, 'n nuwe persoon, van waar kom jy en alles, jy weet. Maar dan ja, na ruk. Maar soms ook partykeer, jy weet, raak jy geheg aan mense wat dan weer gaan. Sometimes we want to kill each other, we like fighting, and but we still want family. Sorry, I can't imagine all the fights that backstage happen. But it makes it interesting. Nee, verhoudings werk glad nie in travelling nie, glad nie. So nee, ek verkies my eerder single, dis beter. Ek kan kom en gaan soos ek wil sonder om vrae te vra. Ja, want jaloesheid is 'n verskriklike ding. En ek dink jou love is like nie om net laat as jy klein goedjies dra nie. So nee, ek verkies my eerder om maar single te wees en geniet dit. Wel, ek self experience het ook nou eers vir die heel eerste keer, nie net om 'n babietjie te hê op die show nie, maar ook selfs net om 'n babietjie te hê, verstaan jy? So dit is 'n groot challenge. Dis nie
Jy weet, ek dink die sirkuslewe maak dit vir my maklik. Vir my is dit makliker want ek is klaar aangepas hierso. Jy moet gewoon raak sonder krag. Dis vir my. Maar ja, die krag en travel. Want dit is vroegoggende, dit is laat aande. Dit is my lewe. As daai sirkusgogga jou gebyt het, dan is dit. It's happened occasionally when I used to do trapeze where it's too hot inside the ring and you can't catch your catcher because I was a flyer. And what we usually do is when we catch and if it's too hot, we slip out. And the only thing you can do is then is just get back up again and just do what you love. Ek het al seer gekry, ja, maar daar nie so erg nie. So, ek dink die adrenaline vat oor, so die volgende dag, dan is die pyn erg. Dan werk jy maar net deur die pyn. I used to be scared to stand on the front of the people. I was so scared, scared. But I started used to it. David is just telling me, just breathe out in and out. In Cassandra, the one make me just calm down every time. I was used to be scared. But nowadays, I don't even check. I don't even if it's full, not full. I'm used to it. The person that taught me trapeze has basically been all around the world, in every circus there is around the world. And he used to tell me you're never too old to be in a circus. No matter which age you are, as long as you love what you do, everything's fine. Ek wil baie graag soos 'n circus school begin. So die dag as ek nie meer kan circus nie, want ek is seker daar's baie mense daar buite of kinders daar buite wat dit graag wil doen, maar hulle weet nie waarheen om te gaan nie. So ek wil baie graag sulke kinders help om weet so 'n circus skooltjie begin sodat hulle ook dan hulle drome kan uitlewe. Partykeer dan is jy so hartseer en dan is daar net een kind wat net jou toe kom na die show en sê vir jou sê dit was so mooi of hulle wil soos jy wees. Weet dit dan laat jou hart sommer weer so extra klop. No, I love circus. And I think that's the magic about circus. It appeals to the child and the child within the adult. So it's a very universal entertainment form. Vir baie bly die sirkus 'n magiese ervaring. Dan moet egter tereg vrae gevra word oor die diere en hulle welstand ten einde te verseker dat die diere nie ly en mishandel word nie. Dit bly egter 'n ervaring om iemand hoog teen die sirkustent se dak allerlei toertjies te sien doen of onder die narre en paljasse se poetse en streke deur te loop. Ons hou daarvan om van jou te hoor op Facebook of Twitter. Jy kan ook 'n e-pos stuur na prontheid@aktueel.tv. Laat weet ons wat jou mening is of dalk het jy 'n sirkusherinnering. Tot volgende week, mooi bly.